Goeiedag. Die volgende verhaal word vertel waaruit ek en jy 'n les kan leer. Het jy geweet die enigste voël wat dit waag om 'n arend aan te val is 'n kraai? Die kraai is so stront dat hy die arend se rug sit en onophoudelik aan sy nek pik, maar die arend beklei nooit terug nie. Die arend fladder nie wild rond nie en hy mors geen kosbare energie op 'n geveg nie. Hy doen net een ding. Hy styg op. Hoe hoër die arend vlieg, hoe dunner raak die lug. Uiteindelik kan die kraai nie meer daardie hoogte hanteer nie. Hy snak na sy asem, verloor sy krag en val bloot af. Onthou, die kraai val nie af omdat die arend hom aangeval het nie, maar omdat die arend hoër as hy gestyg het. In die lewe gaan daar altyd mense wees wat jou probeer aftrek. Laat die kraaie praat en laat hulle pik. Jy hoef nie te reageer op of betrokke te raak nie. Hou net aan om hoër te styg. Jou aanhoudende groei sal uiteindelik hul geraas besmoor. Gaan uit en styg hoër.